'n getroue getuie is ook beskikbaar. So met ander woorde, ek gaan nou ongelukkig by die tema van ongeluk bly, want dit is die maklikste om te assosieer mee, want hierdie is Suid-Afrika, daar's genoeg motorongelukke om van te gesels en te praat. Maar beskikbaarheid is eintlik 'n groter probleem, want ek sien baie gelowiges, hulle was regtig daar, hulle is werklik ooggetuies van wat Jesus gedoen het in hulle lewe, maar hulle is nie beskikbaar nie. Paulus skryf vir Timoteus, 2 Timoteus 2 vers 15, en hy sê, lê jou daarop toe, om jou tot beskikking van God te stel, as 'n arbeider wat sy goedkeuring wegdra. Ek dink hier is 'n baie keer 'n groot probleem. Ek is die getuie, ek het werklik gesien wat die Here Jesus gedoen het, ek was werklik daar, maar ek is net nie beskikbaar nie. So ook as het klaar vir mekaar gesê, as jy Jesus Christus ken as verlosser, is jy gekwalifiseer. Stem julle saam. Sê ja, asseblief. Ok, so die vraag is dan nou, maar is ek beskikbaar? Want nie alle gelowiges is beskikbaar. Nou, ek gaan nou teruggaan. 3 Januarie 2010 is my ma en my pa in 'n motorongeluk oorlede. Hierdie foto is daai dag geneem by Maatjie se fontein. En ek en my skoonpa, ek weet nie, pa, hoe laat was dit omtrent? Dit was seker omtrent 9:45 wat ons gery het. Ons is nog daar by Lynsburg in die Woompie gaan ontbyt eet. Dit is die swaarste wat ek geëet het aan 'n ontbyt, hoor. Kom, ek sê julle dit. En ek het nou daar gaan staan en die plaasboer het uitgekom. Die plaasboer het uitgekom en hy het hierdie woorde gesê. Hy het gesê, ek het die ongeluk sien gebeur. Maar toe die polisie aankom, het hy teruggegaan en het aangegaan met sy werk. Want het hy gesê, hy het nie tyd om na hof toe te gaan en te getuig nie, want daar gebeur soveel ongelukke. Hy hou hom net uit dit uit. Nou, ek verstaan hoekom hy dit doen. Ek verstaan hoekom hy dit doen, want luister, sy werk, hy is 'n plaasboer, hy moet daar werk, hy kan nie elke tweede maand in 'n hof gaan wees en gaan getuig nie. Maar ek dink dis baie keer wat baie gelowiges doen. Baie gelowiges het dit werklik sien gebeur in hulle eie lewe, maar ek wil net nie betrokke raak nie. Ek wil net liewer niks sê nie. Ek wil nie beskikbaar wees nie. En dit is ongelukkig. Weet julle wat is die kerk se doodsteek nog deur alle eeue? Is wanneer gelowiges apaties raak teenoor ongelowiges. Weet jy wat? Hulle het myself sien kom klaar. Ek is bly die Here my gered het en ek is regtig dankbaar daaroor, maar ek weet nie, my lewe is net te vol en te besig. Ek sien nie kans om, ek het net nie reserves om met ander mense te gaan praat nie. En eintlik stuur ons mense na verlorendheid en ons worry net nie. En ek en jy moet waak in ons hart teen om apaties te wees teenoor mense wat verlore gaan. Nou, iemand moet gaan. Wie is daai iemand? Wie is dit? Ons, ek hoor ek ook, maar kom ons maak dit meer persoonlik. Ek hou van die ons, maar ons maak dit meer persoonlik. Ek gaan vra wie moet gaan, dan moet jy sê ek. Okay, maar almal moet dit sê. Gaan almal dit vir my sê? Sê Okay, so wie moet gaan? Ek moet gaan. Ek moet gaan. Nou okay. Jesaja, ons is terug by Jesaja se roeping. Hy was 'n sondaar, die Here het hom aangeraak, die Here het hom gereinig en geroep, en hy vra vir hom, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? En wat antwoord Jesaja? Hier is ek, Here, stuur my. En my uitdaging vir oggend aan jou is om 'n besluit te neem voor die Here, om te sê, Here, ek is werklik beskikbaar, stuur my. Weet jy wat, nee? Jy hoef nie enigiets te wees in die kerk nie. Jy is dalk onlangs het jy by die Here uitgekom. Dat nog niks groot in jou lewe gebeur nie. Maar jy kan al begin getuig. Om die waarheid te sê, ek kry skaam om dit te sê, ek het meer mense wat nie Jesus geken het nie, vertel van Jesus in die eerste jaar wat ek tot bekering gekom het, as enige tyd daarna. Maar weet julle wat het gebeur? Ek het meer en meer gelowige chommies gekry en minder met ongelowiges gepraat. En nou is my lewe geabsorbeer deur julle oulike mense, en ek hou regtig van julle, en julle is so nice, want julle gee my nie drama nie, so ek kan lekker die evangelie met julle deel, maar julle, ons taak is om buite te kom. Amen.